Iets wat my verskriklik baie fascineer, en ek het jare daaroor gedink, ek dink eintlik baie daaroor, maar het van fascineer my verskriklik, en ek het nou die afgelope week het ek nou moeite gedoen om bietjie te gaan lees. Ons kry heel wat materiaal wat een mens as leek nou wel kan lees, en wat my gefascineer het is 'n baba. 'N baba word nou, is nou klein, is paar selletjies, en 'n baba is nou groter en dan, terwyl hy nog nie gebore is nie, kan die baba nie self asemhaal nie. Maar hy gaan ook nie dood nie. En dan die oomblik wat hy gebore word, ewe skielik begin hy asemhaal. En dan lewe hy, nou as hy daai asem nie kry nie, dan sal hy doodgaan. En die eerste keer moes hy die asem nie kry nie, anders sal hy doodgaan. It's a bit confusing. En dit het my verskriklik gefascineer, wat gebeur dan, die oomblik wat daar die kind gebore word? Wat is die proses? Hoekom werk dit? En is ongelooflik soos wat ons God ons geskaap het, en dis mind-boggling wat die Here gemaak het. Ek weet nie hoe mense kan sê, maar daar is nie 'n God nie. Dit is net nie moontlik nie. Nou, ek het nou 'n bietjie gaan lees, en dit is, vir die klein bietjie wat ek verstaan, gaan ek nou met julle deel. Daai een selletjie word nou bevrug, en dan is dit 'n klein selletjie, en dan verdeel hy, en dan omtrent so, sê hulle so, na 6 dae, dan heg daardie selletjie, heg aan die baarmoederwand vas, sit hy daar, nou is hy piep klein, en dan begin hy nou daar verdeel, en dan raak hy al hoe groter en groter, en dan ontwikkel daar baie verskillende organe en goedjies, ontwikkel nou uit hierdie een selletjie, alles het met dieselfde selletjies begin, en wat hier belangrik is om te verstaan, is daar is niks van buite af bygevoeg nie, daar kom nie iets by in hierdie proses nie, nou ontwikkel daar uit hierdie selfde selletjie, ontwikkel daar 'n placenta, en daar ontwikkel 'n naalstring, en daar ontwikkel 'n sak, en vrugwater, en 'n babietjie. Alles kom uit precies die selfde selle uit, daar, dit kom nie uit iets anders uit nie, dit bly uit die selfde selle, daar word niks bygevoeg nie. Daar die klein babietjie begin nou ontwikkel, en dan, al die orgaantjies en dan paar selletjies besluit, hulle raak nou lewer en 'n paar ander selletjies besluit, ons raak 'n hartjie en dan, so groei dit net, is mind-boggling, hoe God die selle gemaak het om te weet wat verdeel nou waarheen en dan begin hulle eienskappe begin aanpas en hierdie orgaantjie gaan nou so werk en daai gaan nou so werk en dan 'n paar bene en so en dan, David het dit ook verstaan. Ek weet nie of David 'n mediese handleiding gehad het, nie, miskien het die Here dit vir hom gewys in Psalm 139, sê hy, want U het my niere gevorm, my moeder se skoot geweef, Psalm 139 vers 13, vers 14, ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is U werke, my siel weet dit al te goed, my gebeente was vir U nie verborge, toe ek in die geheim gemaak is, die kunste geweef in die dieptes van die aarde, U oë het my ongevormde klomp gesien, in U boek is allemaal opgeskrywe, daar dat alles bepaal was, toe nog geen een daar was nie, hoe kostbaar is dan vir my U gedagtes, o God, hoe geweldig is hulle volle som nie. Dis daardie tydperk waar God met sy hande sit en dan sit en weef hy 'n nuwe mensie. Sit en weef hy uit U en my geweef, toe ons nie eers daarvan bewus is nie. Toe sit hy en hy maak ons soos wat hy ons gemaak het. En vir die een gee hy blou oogies en die ander een kry bruin oogies. En so hier en daar gee hy vir mense sulke pragtige groen oë, so volop nie. Maar ek dink hy soek hulle uit, om sê, jy gaan groen oogies kry, en daai oë is so mooi, en nou vorm alles, en dan na 21 dae, sê hulle, of het nou precies so is, weet ek nie, maar kom ons neem aan, dit is so, na 21 dae, dan sê die slim mense, nou begin die hartjie klop. Wie daai hartjie gesê hy moet klop? Wie het hom aan die gang gesit? Die grote God wat besig is om te weef en te maak, hy sê vir die hartjie, okay, klop nou, is tyd. En hy begin klop. En as hy begin klop, dan begin daar bloed vloei. Maar waar kom die suurstof vandaan? Want al die selle het nou suurstof nodig. En dan in daardie hartjie is daar twee bypasse. Die Engelse woord verstaan ek lekker, dit is 'n bypass, daar is twee. En dan in plaas dat die bloed, wat deur die hartkamer gaan, na die longe toe gaan, waar hy die suurstof sou kry, dan draai om, behalwe vir klein bietjie, want die selle moet gevoed word, dan draai dit om, dan vloei dit deur 'n ander aar, deur die naalstring, dan vloei dit na die placenta toe. En die placenta is net vas, hy is net gekoppel, maar daar vloei niks daardeur nie, en al wat uitgeruil word daar is suurstof.
word uitgeruil en afvalstowwe word uitgeruy en die suurstof kry jy van die moeder af en dan die afvalstowwe word weer vir die moeder gegee en dan vloei hierdie bloed vloei terug na die ander kant van die hartjie en dan gaan dit deur die hele liggaampie en dan gaan dit weer terug. En so is daar 'n bypass en hierdie bypass hardloop na die hartjie toe en dan draai dit om en gaan dit na die moeder toe en dan kom dit terug en dan loop dit deur die liggaampie. En dan verdeel die selle en waar die selle verdeel sê hulle daar vorm bloedeilande en die oomblik wat daar 'n eilandjie vorm en daar's te min dan vorm daar eers weer 'n selletjie 'n aardjie en dan verbind hy aan die naaste aardjie en dan's daar nog enetjie by en dan so groei dit. It's mind-boggling. Is ons God wat dit gemaak het. Nou wat gebeur nou? Nou word die baba gebore. Baba is nou oud genoeg, nou word hy gebore. Wat gebeur? Die suurstof het daardie baba van die plasenta afgekry. Dit moet nou skielik verander. En dan word die baba gebore en dan word daardie naalskrim, daai naalstring word afgeknyp. En as hy afgeknyp word, dan verhoog die druk in die hartkamer, dan maak die bypass toe en dan vloei die bloed deur die longe. Dan maak die ander bypass toe en dan vloei die bloed deur die longe terug. Dan begin hy asemhaal en dan kry ewe skielik, die volgende oomblik kom sy asem van sy eie longetjies af. Hy het die asem van die plasenta nie meer nodig nie. Hy het sy ma nie meer nodig nie. En die babietjie is op sy eie. Want God het dit gemaak. Dit is te groot vir 'n mens se verstand om te besef daai diafragmaatjie het stil gestaan wat daai longetjie se aanhelp wat hom laat asemhaal. Daai diafragmaatjie het stil gestaan tot die oomblik wat hy gebore word, dan begin daardie diafragmaatjie wat ook 'n klompie spiere is, begin beweeg en hy haal uit sy eie uit asem. Met dit in gedagte, lees ons Johannes 3 vers 1. Johannes 3 vers 1 sê, en daar was 'n man uit die fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Nou hierdie fariseer, hy het begin besef dat Jesus is nie enige rabbi nie. Hy praat nie soos die ander nie. En hy het besef Jesus het iets wat hy moet weet. En hy het in die nag na hom toe gegaan, want as hy dit nie gedoen het en die ander het hom gesien, kon hy sy job verloor het. Hy was 'n fariseer gewees, so hy het 'n posisie en 'n werk gehad en hy moes dit behou het. Dis hierdie selfde Nikodemus wat vir Jesus gaan begrawe het. Hier is hy. Dit is Nikodemus. En Nikodemus het iets begin verstaan. Hy het agtergekom, maar hy kort iets. En hy het met Jesus gaan praat, vers 3. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nou, ek dink soos baie van ons, verstaan hy nie werklik hierdie woorde in die diepte, wat het werklik beteken nie. Wat beteken dit regtig? En ons kan amper sê, maar ons dink ook soos ou Nikodemus, en Nikodemus sê vir hom, vers 4, hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan toch nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie? Jesus praat nie hier van vleeslike geboorte nie. Nou vers 5 sê Jesus vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees. Wat uit die gees gebore is, is gees. En hierdie is waar Jesus die beginsel van wedergeboorte bekend gemaak het. Dit is waar hy hierdie beginsel geopenbaar het en dit is vir ons neergeskryf. Nou as Jesus wou gehad het dat hierdie proses iets anders as geboorte moes gewees het, dan sou hy so gesê het. Hy sou dit nie geboorte genoem het as dit nie geboorte was nie. Wat Jesus hier sê is weer geboorte. Niets anders nie. Dit is wat het is. Nou ons het al allemaal hierdie vraag gehoor, hierdie gedeelte is baie bekend, ons ken het allemaal. En dan is die vraag ons baie keer wat ons vraag, is jy 'n weergebore Christen? As die antwoord is altyd maklik, ja, want ek het Jesus Christus aangeneem as my persoonlike verlosser en saligmaker en ek is weergebore. Ja, ek is. Wat beteken dit regtig? Wat beteken dit werklik? Verlede Sondag het die Here my besig gehou met wat beteken dit regtig om 'n persoonlike verhouding te hê. En die Here het met my gepraat want dit is die goed waaroor ek sit en dink en dis die goed waarmee die Here my besig hou. Nou dan gaan vind ek uit nou maar wat beteken dit regtig? Ons hoor daarvan, ons hoor ek van wedergeboorte.
wat beteken dit regtig? Of sê ek ook maar, ja, ek het Jesus aangeneem, hy is my persoonlike verlosser en saligmaker, ek is weergebore. Amen. En ek dink ons aanvaar dit, by die meeste mense aanvaar ons dit so, met ander woord, okay, hy is 'n weergebore Christen. Is dit regtig so? Ons moet hierdie verse met aandag lees. Vers 3 sê Jesus, as jy nie weergebore word nie, dit beteken vir 'n tweede maal gebore word nie, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. Hierdie sien beteken om bewus te wees van die koninkryk. Jy is bewus daarvan dat daar 'n koninkryk is. Dit op sy eie is nie weergebore te. Nou moet ons verder gaan. Vers 5 gaan Jesus nou verder. Nou sê hy, as jy nie gebore word uit water en gees nie, die gees is hoofletter, Heilige Gees, kan jy die koninkryk van die hemel waarvan jy nou bewus is, nie ingaan nie. Hier's twee goed. Die eerste keer is sien, en die tweede keer is ingaan. Daar gaan twee dinge gebeur. As jy net van die evangelie gehoor het, is jy bewus van die hemel. Jy is nie weergebore nie. En nou moet ons hierdie geboorte, die weergeboorte, moet ons vergelyk met die fisiese geboorte wat ek nou net beskryf het. Want die Here praat van geboorte. Dis wat het is. So nou weet ons hoe dit lyk. So kom ons kyk wat gebeur. Daar gebeur 'n paar dinge. Die baba ontwikkel oor 'n tyd. Normaalweg 9 maande. In daardie tyd, wanneer die baba besig is om te ontwikkel, kry hy suurstof van die moeder af. Na die geboorte kry hy suurstof uit sy eie longe uit. Sy suurstof verander. Dit gebeur in 'n paar sekondes. Dan as die baba gebore is, die plasenta en die naalstring en die En al die ander goed, het vir die baba waar hy nou verder aangaan met sy lewe, geen nut nie. Niks. Dit bly agter. Hulle gooi dit weg. Maar dit was deel van sy lewe gewees. As hy dit nie gehad het, terwyl hy besig was om 'n baba te word nie, as hy daai goed was lewensbelangrik, dan sou die baba nie 'n baba kon word nie. Die oomblik toe hy gebore word, toe is daai goed wat lewensbelangrik was, van geen nut verder nie. En dit bly agter. 1 Korintiërs 15 vers 50 sê, maar dit verklaar ek broeders, dat vlees en bloed, die koninkryk van God, wat ons van gelees het, nie kan beerwe nie. Ook beerwe die verganklikheid, nie die onverganklikheid nie. Jesus verskyn aan sy disippels, in die bovertrek, hulle is daar, dis toegesluit, hy kom, eweskielik, hier staan hy, Lukas 24 vers 39 en hy sê vir hulle, kyk na my hande en my voete, want dit is ek self. Voel aan my en kyk, want 'n gees het nie vlees en bene soos julle sien dat ek het nie. Jesus in sy verheerlikte liggaam het vlees en bene gehad. Hy het ook daar gevra, het julle iets om te eet? Hy het dit geëet. Jesus het kos geëet in sy verheerlikte liggaam. En op hierdie punt was Jesus gereed om die hemel in te gaan, met sy vlees en bene, van daar af is hulle na die berg toe, en die wolk het hulle oordek, en daar gaan Jesus, hy gaan die koninkryk van die hemel gaan hy in, met vlees en bene. Paulus het gesê, vlees en bloed, kan die hemel nie ingaan nie. Met ander woorde, toe Jesus opvaar, het hy nie meer bloed gehad nie. Sy bloed het op die aarde agtergebly. Ek gaan eendag daaroor praat, wat het van sy bloed geword. In Johannes het Jesus gesê, jy moet weergebore word, en jy moet gebore word uit water en gees. So in daardie wedergeboorte vind iets groots plaas. Iets geweldigs groot vind plaas. Johannes 3 vers 6 sê, wat uit vlees gebore is, is vlees. Wat uit gees gebore is, is gees. En om daardie een versie beter te verstaan, want ek het hom oor en oor en oor gelees, en ek kry nie my kop om daardie versie nie, Here, wat beteken hierdie versie? En toe ek 'n klomp verskillende vertalings begin lees, laat ek net my kop om hierdie een versie kry. Wat uit vlees gebore is, is vlees. Wat uit gees gebore is, is gees. En ek dink ek het die beste vertaling gekry in die New Living Translation. Hy sê, humans can produce only human life, but the Holy Spirit gives birth to spiritual life. Halleluja. Nou kom ons 'n entjie verder.
Daar is nog een vertaling wat sê, humans give life to their children, yet only God's spirit can change you into a child of God. Halleluja! Is dit nie geweldig nie? So kom ons kyk nou na hierdie proses van wedergeboorte. Net soos wat 'n baba op 'n spesifieke dag gebore word, so vind wedergeboorte op 'n spesifieke dag plaas. Dit vind nie oor tyd plaas nie, daar's 'n spesifieke dag. Maar voordat dit plaasvind, daardie dag, is daar 'n groeiproses. Daai baba groei van niks af tot 'n nuwe mensie wat op sy eie kan lewe. So hoor 'n ongeredde mens 'n sondaar hoor die evangelie oor tyd. En op 'n dag besluit hy om sy hart vir Jesus te gee. Hy gee dit nie oor tyd nie. Daar's 'n spesifieke datum wat hy dit doen. Met die geboorte bly daardie naaldstring in die plasenta bly agter. Dit gee nut meer nie. Wanneer die wedergeboorte plaasvind, dan bly die vleeslike dinge bly agter. Wat is dit? Al die goed wat die wêreld bied. Daardie dinge wat vir jou belangrik was, bly alles agter. Is van geen nut meer nie. Beteken niks meer nie. Die wêreldse goed beteken niks meer. Die wêreldse plesiere, maniere van doen, sonde, alles. Geen nut nie, niks. Ek kan daarmee niks maak nie. Uiteindelik staan is net ek voor God Almagtig. En al die ander goed wat vir my so belangrik is, het absoluut geen nut nie. Net soos wat daardie plasenta en die naaldstring geen nut verder het vir daai kind nie. En dan die grootste van alles, met die geboorte van daardie baba, dan verander sy bloedstroom se vloei om suurstof by sy longe te kry in plaas van by die plasenta. Wanneer ons weer gebore word, dan verander ons asemhaling om ons asem nou by die Heilige Gees te kry in plaas van by die wêreld. En wat gebeur daar? Jy moet gevul word met die Heilige Gees. Jesus se disippels het deur daardie proses van wedergeboorte gekom. En op 'n dag, toe is hulle by mekaar, Johannes 20 vers 19, en toe dit aand was op daardie eerste dag van die week, en die deure waar die disippels vergader het, uit vrees van die Jode gesluit was, het Jesus gekom, in hulle midde gestaan en aan hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy, en die disippels was bly, toe hulle die Here sien. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. En toe hulle die Heilige Gees daar ontvang, toe voltooi hulle wedergeboorte. Hulle was nie wedergebore tot daar nie. En hulle het 'n dag en 'n datum gehad waarop hulle wedergeboorte plaasgevind het. Onthou, die disippels het nie die evangelie gehoor by iemand nie. Hulle het die evangelie beleef, maar hulle moes nog steeds wedergebore word, want hulle was nie gewees nie. Hulle was ook sondaars wat gered was. Om die evangelie te hoor, Jesus aan te neem en vas te hou in die wêreldse dinge, dan is jy bloot by die punt waar jy weet van die hemel. Maar jy kan nie daar ingaan nie, tensy jy die Heilige Gees ontvang. Hoe baie mense is daar wat weet van die hemel? Hoe baie is daar wat sê, Jesus is my persoonlike verlosser en saligmaker? Hulle is bloot bewus van die hemel, maar hulle sal nie daar ingaan nie. As jy nie die Heilige Gees ontvang het nie, sê die hemel nie ingaan nie. Dis wat Jesus sê in Johannes 6. Paulus het dit ook verstaan. Paulus sê, ons laat hierdie ou dinge achter, hierdie wêreldse goed, hierdie wêreldse plesiere, die ou mens, los op. Los om een kant. Ons gaan nou in 'n nuwe lewe in. Ons kan altyd terugdink aan hierdie babietjie wat gebore word. Daar is 'n klompie goeders wat met die geboorte geen nut meer het nie. Dit is die wêreld. So sien dit so. Daai goed wat vir my nou geen nut meer het nie. Hoekom wil ek dit saamsleep? Wat gaan dit vir my beteken? Los dit agter. Dit is die wêreld. So los dit agter. Nou is daar altyd die vraag van die Heilige Gees. Ontvang die Heilige Gees of doop met die Heilige Gees. Nee, dis nie dieselfde ding nie. Ontvang met die Heilige Gees is 'n proses. Dis die finale stap van weergeboorte. Ontvang die Heilige Gees, nou sy inwoning. Doop met die Heilige Gees is wanneer God jou toerus met krag om jou dienswerk te gaan doen. Die disippels het die Heilige Gees ontvang, dit het hulle weergeboorte voltooi,
Toe sê die Here gaan wag tot julle aangedoen word met krag uit die hoogte. Toe wag hulle, toe word hulle gedoop met die Heilige Gees en toe begin hulle bediening. Jy kry krag wanneer jy met die Heilige Gees gedoop word. Ontvang en doop is nie dieselfde ding nie. Om weergebore te wees, moet jy die Heilige Gees ontvang as inwonend. Dan kan ons die hemel ingaan. En wat van die water? Hy sê gebore uit water en gees. Nou wat van die water? 'N Baba bly in water, hy raak in water groot. Hy word gebore uit water in sy vleeslike mens. Vir jou geestelike mens, sê die Here, word gebore uit water en gees. En die water wat hy van praat is die doop met water. Dieselfde soos wat 'n baba uit water gebore word, word die nuwe mens ook uit water gebore. En die Here sê, gaan maak disippels van al die nasies en dan gee hulle opdrag. En doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En dan sê hy, en leer hulle alles wat ek julle geleer het. Dit is die proses. Gebore uit water en gees. Wedergeboorte het 'n dag en 'n datum. Wedergeboorte laat jy die wêreld agter. Bewustelik laat jy die wêreld agter. Jy doen nie meer wat die wêreld doen nie, jy praat nie meer soos hulle praat nie, jy het met hulle niks te doen nie, want die wêreldse dinge het vir jou geen nut verder nie. Met wedergeboorte ontvang jy die Heilige Gees as inwonend. En wat is die Heilige Gees? Kom ons gee 'n kort definisie vir die Heilige Gees. Die Heilige Gees is die suurstof van die geestelike mens. Net soos wat die vleeslike mens suurstof die hele tyd nodig het, het die geestelike mens sy suurstof nodig en hy kry sy suurstof uit die Heilige Gees uit. Vir 'n geestelike mens, as jy daai suurstof nie kry nie, gaan daai geestelike mens gaan doodgaan. Jy moet hom voed met die Heilige Gees. En daarom is die wêreldse dinge van geen nut nie, want hy kan vir my geen suurstof meer bied nie. Daar's geen suurstof wat ek uit die wêreld kan kry wat my geestelike mens kan voed nie, net die Heilige Gees. Galasiërs 2 vers 20 som vir ons op, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, dis die ou mens. Maar Christus leef in my, dis die nuwe mens. En wat ek nou in die vlees lewe, lewe ek deur die geloof, want ons is maar nog steeds op hierdie aarde tot die Here ons kom haal, in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Nou is ek in 'n tydelike tentwoning. En hierin moet ons almal sekerheid hê. Ons moet sekerheid hê dat ons weergebore is. Dat ons 'n dag en 'n datum het waarop ons kan sê ons het die Here se Gees inwonend ontvang. Dit help nie. Ons het dit gesien 'n tyd terug waar ons betrokke was by goed. Daar is mense wat al 60 jaar lank, 70 jaar lank die Here dien. En tot daar, as 'n mens vir hulle gevra het, het jy ooit jou hart vir die Here gegee, sê, ek het dit nooit gedoen nie. Daai proses van wedergeboorte het nooit plaasgevind nie. Maar hulle is al 70 jaar in die kerk. Getrou, kom kerk toe, bid, dien die Here, doen alles wat hulle moet doen. Maar hulle het nooit by daai proses van wedergeboorte uitgekom nie. Nooit. En hulle dink hulle is daar. Tot jy die vraag vra. En dis die vraag wat ons moet vra. Is elkeen wat hier sit vanmôre, het jy 'n dag en jy het 'n datum waarop jy die Here se Gees inwonend ontvang het om die proses van jou weergeboorte te voltooi? Wat het die Here gesê? En die ding is belangrik dat ons dit lees. Ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Net sien. As iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy daardie koninkryk van God nie ingaan nie. Dis twee goed. Kom ons maak seker of ons al twee het. Of ons die koninkryk van God sien, of ons sekerheid het, ons sal daar kan ingaan. Hier is die voorwaardes om daarin te kom. Hierdie is God se woord, dis nie myne nie. Ons moet net lees wat hier staan. Dis wat die Here vir ons gee. En dit is waar die Here ons aan die een kant bemoedig, halleluja, en die ander kant vermaan, o aarde, ek moet na my eie lewe gaan kyk. Here gee elkeen die nodige krag, wysheid, sterkte, en die Here seën jou.